Hallo maatjies, hier is ek en Gerrie weer met 'n lekker storie. Oef, vandag het ons 'n lekker storie. Gerrie sê hallo vir die maatjies. Hallo julle, gaan dit daar? Ja, ek sien hier uit na vandag se storie. Maatjies, ek kan nie wag vir vandag se raaiselie. Ek wil kyk of ons hierdie slag voor die tyd kan kry nie, voor ek die storie vertel nie. Dit sal lekker wees. Okay, julle kan gaan rol hier. Ek gaan julle 'n raaisel gee. Nou maar gee vir ons die raaisel Gerrie, dit sal lekker wees. Maatjies, luister mooi, dalk kan ons hier raaisel kry voor ons die storie luister. Okay, Gerrie, sê vir ons. Oké, okay, hier is die raaisel. Hy het geslaan, hy was ongehoorsaam, daarom kon hy nie gaan. Hy het gekyk oor die land en hy het gesien, waarom dink jy? Hy het gekyk oor die land en hy het geslaan, hy kon nie ingaan en hy was ongehoorsaam. Waarom dink jy? Hy het gekyk oor die land, want hy kon nie ingaan, het jy gesê. Het jy gesê, hy kon nie ingaan. Ja, ek het gesê, ek kan nie ingaan. Is dit dalk, ons mag seker 'n paar vragies vra, maatjie, dit om seker te maak. Is dit in die beloofde land wat hy nie kon ingaan? Ja, dis in die beloofde land, dis reg. Dan dink ek dit is Moses waarvan jy praat. Is dit reg? Ja, dis Moses. Maatjies, ek dink ons gaan vandag se raaisel kry voor die storie. Was dit nie dalk Moses wat net gekyk het na die beloofde land? Maar hy kon nie ingaan nie, want hy was mos ongehoorsaam maatjies, omdat hy geslaan het op die rots en nie gepraat het met die rots van ons laaste storie. Gerrie, is dit die antwoord? Ja, julle is reg. Ja, nou raak julle aan slim. Julle kry sommer die raaisel voor die storie nog. Maatjies, nou is ons dan slim geweest. Ons het die eerste keer die raaisel voor die tyd reg gekry. Sjoe, nou voel ek aan baie goed en opgewonde. Nou ja, kan ons vandag se storie vir hulle vertel, Gerrie? Ja, kom ons vertel vandag se storie. Nou ja, so en ons is toe nog baie oud geraak, hy toe 120 jaar oud gewees. Maatjies, en toe kom ons so naby die beloofde land, en toe sê die Here God vir Moses, maar hy mag mos nie in die beloofde land ingaan nie, want hy was mos ongehoorsaam, hy was daar op die rots geslaan van ons vorige storie, en toe sê die Here, maar hy moet in 'n hoë berg klim, hy moet in 'n hoë berg klim, en hy moet sy volk groet, want die Here gaan hom nou kom haal hemel toe, hy gaan nou sterwe. Sy tyd wat hy as leier optree is nou verby. En toe Gerrie, wat gebeur toe? Net te klom in die hoog, en voor hy geklom het, hy nog eintlik 'n klomp goed vir die volk gesê, 'n klomp dinge wat hulle moes doen, en hoe gelukkig hulle is om die Here God as hulle God te hê, wat hulle beskerm elke dag, en dat hulle moet 'n klomp dinge gehoorsaam wees aan die Here, en hy het eintlik hulle geseën, en gesê, hy bid vir hulle, en dat die Here altyd hulle sal wees, en dat hulle het goed, dat hulle moet gehoorsaam wees aan hom. So hy het ook klomp dinge eers vir die volk gesê, nog so vir oulaas, wil ek amper sê, soos 'n pa vir sy kinders gepreek, en gesê hoe hulle moet soet wees, en alle mooi dinge doen, en toe klim hy in die hoë berg. Ja, en toe, hy sê Here gaan die beloofde land. Toe kan hy sê gaan die hoë berg, in die beloofde land inkyk, en toe kan hy sien, hoe mooi is die land, wat die volk na toe gaan. Daar is aan jou hingerde en groen gras en lekker graan en daar is water. Maatjies, toe kan Moses sien hoe lyk het in die mooi beloofde land. En toe, daar op die berg, het hy toe sy asem uitgeblaas en sy hart opgeklop. En toe die Here daar vir hom hemel toe gevat en daar het hy gesterwe, die groot leier van die volk. En daar het die Here toe 'n nuwe leier gekies. Kan jy sy naam onthou, Gerrie? Ja, die Here het vir Josia gekies. Josia was die leier wat die Here toe gekies het, en hy het toe die volk in die beloofde land aangelei. Maatjies, en toe het Josia hulle verder gelei, en volgende keer gaan ons weer wonderlike stories hoor van hoe Josia die volk in die beloofde land inlei. Ek kan eintlik nie wag om in hierdie mooi beloofde land in te gaan saam met die volk en daai stories te hoor. Gaan jy sien jou uit? Ja, ek sien daai uit. Ja, en julle het al die raaisel gekry, so baie geluk julle, dat volgende keer baie soet wees en al julle kassies al eet. Maatjies, soet wees het volgende keer, en dan vertel ons hy nuwe stories van die beloofde land, waar Josia die volk weer lei. Nou ja, Moses het dan vir 'n klomp mooi stories vir ons gesorg, en ja, ons het 'n klomp dinge geleer oor die Bybel. Gerrie, dis dan lekker gewees. Ja, dit was baie lekker om Moses te leer. Nou ja, kom ons huis in die haartjies, die vreentjies. Oké, okay, maatjies, kom ons kyk hier. Kyk, daar staan Moses bo op die hoë berg. Ja, kyk, daar staan hy.
En dan kyk jy oor die verlate land en kyk daar is water en groen land en ander hooi goeters. Jo, maatjies, dit is daar nou vir jou mooi prentjie. En kaart hy sien prentjie hulle. Kom die prentjie, maatjies. Kyk, daar staan Moses. En kyk uit oor die beloofde land. Jo, is een mooi land daar. Jo, is een groot leier gewees. Ja, maatjies, kyk hoe staan Moses daar. En hy is nou klaar met die volk en nou gaan Josia die volk verder lei. En die Heer het hom nou hemel toe gevat. Bye maatjies, goed gaan.